Daar is hy. Ek is op, ek sien niemand het nog opgekom nie, niemand is nog hier nie. Ok, ek gaan begin, ons gaan een paar koorkies sing, ek wil probeer om ons diens so normaal as moontlik te hou, oor hierdie Facebook, so ek gaan het doen so normaal as moontlik. Ek wil jy verwelkom in die naam van Jesus Christus, baie welkom by ons diens vanoggend by Christ Kingdom Family Church na Boomspruit, en ek wil vra dat jy dit saam met ons sal geniet, en wanneer ons sing, dat jy saam sing, en dat ons die Heere loof en prys vir sy wonderlike naam, vir sy grootheid, vir sy goedheid, vir sy almag, en terwille om elkeen geleentheid te gee, om nie die boodskap te mis nie, gaan ons begin om te sing, en sing saam met ons, en kom ons verheerlik die Heere se naam saam. Dankie Jesus, halleluja. Want net die gitaar kry, en ons self gereed kry. Ek sien, ons het daar al twee mense op. So ek gaan dit weer herhaal, kom sing saam met ons, kom ons verheerlik sy naam, ons gaan so 'n paar koorkies sing, hallo Marlijn en Freddy, welkom, ach asjeblief, ons gaan sing so hard, dat ek julle van hieraf kan hoor, ons gaan sing, Send a New Touch of Fire, of Send Us the Rain Lord, excuse, Send Us the Rain Lord, Send Us the Rain Lord, Send us a letter rain. We need the rain, Lord. We need the rain, Lord. We need the letter rain. Send us the rain, Lord. Send us the rain, Lord. Send us the letter rain. We need the rain, Lord. We need the rain, Lord. We need the letter rain. Oh, send. Baie dankie vir Charlotte en vir George hulle wat ingeskakel het. Ek kan nie allemaal sien wat op is nie, maar baie welkom vanmorgen by ons diens. Sing saam met ons, ons sing 'n paar koorkies. Ek het in die begin gesê, ek wil het so normaal as moontlik hou. So sing saam met ons, verheerlik die Here se naam met ons, kom ons, kom in gees. Ach, Paulus sê, hy sê daar terwyl hy aan iemand skryf, hy sê, alhoewel ek nie daar by julle is nie, is ek in die gees by julle, want die selfde gees wat in ons is, is die selfde gees wat in julle is, en terwyl ons dan nou op die sosiale media, kan ons ook een wees, vergader ons ook in die naam van die Here, dan sê sy woord wat 2 of 3 in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde, en ek is seker, die Here is in ons midde, ons is 2 hier, julle is 2 of 3 daar, en saam maak ons 'n groep, en saam verheerlik ons die Here, it's coming down, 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 halleluja, it's coming down, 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 it's coming down, for the glory of the Lord. The glory of the Lord is coming down.
Halleluja, prijs sy wonderbare naam. He touched me. Ok, kom ons sing dit maar. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. The Holy Spirit's in this land. Reach out and touch Him while you can. On the high mountain to the deep, deep valley. The Holy Spirit's in this land. The Holy Spirit's in this land. Reach out and touch Him while you can. From the high mountain to the deep, deep valley. The Holy Spirit's in this land. He touched me. Touch me and hold the joy that floods my soul. Something happened and now I know. He touched me and He made me whole. Touch me and hold the joy that floods my soul. Something wonderful happened and now I know. He touched me and He made. Touch me and all the joy that floods my soul. Something wonderful happened and now I know. He touched me. Yes, He touched me and hold the joy that floods my soul. Something wonderful happened and now I know. He touched me and He made. Yes, He made me whole. Here Jesus, daar was 'n dag in my lewe wat U my aangeraak het. 'N dag, Here, wat U hand my geraak het en U my siel gered het en U my genees het. Halleluja, van my ongeregtigheid. U het my skoon gewas van al my sonde. Halleluja, U het die heerlikheid en die geregtigheid op my geplaas. En wanneer die Vader na my kyk, halleluja, dan sien hy die bloed van sy seun raak. Hy sien sy geregtigheid raak. Hy sien sy heerlikheid raak. Halleluja, en dan kom 'n ewige hoop priester.
priester en hy sê aan die Vader, vergewe hom, want hy weet nie wat hy doen die Here. O, prys die wonderbare naam. Ek dank die Here Jesus dat hy nie met my moed opgegee het nie, dat hy aangehou dat hy met my lankmoedig was. Here, dat u my gesoek het, dat u voor my deur gestaan het en my geklop het, want as u my nie gevind het nie, waar sou ek gewees het vandag? Dankie dat u my eerste lief gehad het. En nou kan ek uitroep, ek het u lief, Here Jesus. Ek het u lief met alles wat in my is. Ek wil u dien in gees en in waarheid, want u het my siel losgekoop uit die dood uit. Halleluja, hy die volle prijs vir my betaal, so dat ek hy kan aanroep, he touched me, and he made me whole, Here het my heel gemaakt, prijs die wonderbare naam, Here dankie vir hierdie kostbare voorrecht vanmorgen, om die woord met die kinders te kan deel, Here, om saam met mede gelowiges die naam groot te maak, en die te loof en te prijs, Here, om die te verheerlik, Here. Halleluja, ek bid vanmorgen, dat alles sal geskied, tot eer en verheerliking van u naam, Here. Prys u naam, dat het sal wees tot stichting van die kinders, tot uitbreiding van die koninkryk, en ek bid het alles in die naam van onze Here Jesus Christus van Nazareth. Amen en amen, prys sy wonderbare naam. Baie dankie dat u met ons verdraagsaam is. Halleluja. Dankie Here Jesus vir hierdie kostbare voorreg. Ek wil net kyk of dit vir my beter is met die bril op of sonder die bril. Lyk dit vir my, ek sal hom net gebruik as ek lees. Baie welkom, ek sien my oom en tannie daar van Polokwane is ook hier. Tannie Naomi, oom Gawi, baie welkom, George, baie welkom, Jan Botes, baie welkom aan elkeen van julle, en ek bid dat vanmorgen hierdie boodskap, u sal stig en u sal versterk en u sal bemoedig. Halleluja, prys sy wonderbare en kostbare naam. Is die Here nie vir ons goed nie? Ach, wil u nie saam met my daar waar u staan vir hom 'n lofoffer gee nie? Halleluja! Prys sy naam, hy het ons siele gered. Ek sien vanmorgen iets wat my tot in my diepste ontstel, en het is die waarheid. Ek dink my vrou dit dalk op Facebook, het sy dit hier, Facebook ding wat hulle gesit het, en hoe die wêreld die mens wil beheer. Halleluja, deur die geld, deur die liefde na geld, na die liefde van mammon. Julle moet hierna luister, dat die Here ons sal verlos hiervan. Halleluja, dat ons die Here vreesloos en vrymoedig sal dien. Halleluja, ek wil net 'n slukkie water drink. Ek wil met u 'n boodskap deel, en ek wil vra dat u in die skrif sal gaan na Matteus 16 toe. En ek is glo dat as u hierdie boodskap verstaan vanmorgen, dat het vir u baie vryheid sal gee en oorwinning sal gee in die gees. Want die Here Jesus het aan ons alles gegee wat nodig is om in oorwinning te lewe, maar het is vir hulle wat in Christus Jesus is. Ek lees in Matteus 16 vanaf vers 13 tot 20. 'N baie bekende gedeelte. Die opskrif is die belydenis van Petrus. En toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disippels en sê, wie sê die mense is ek? Sy disippels en ek vra hom verskoning. Wie sê die mens dat ek die seun van die mens is? En hulle antwoord om, sommige Johannes die Doper en sommige Elias en ander Jeremia of een van die profete. Hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, u is die Christus, die seun van die lewende God.
Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy, Simon Barjona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is. En ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. En ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee, en wat jy op aarde mag bind, sal in die hemele gebonde wees, en wat jy ook op aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Daarop het hy sy disippels bevel gegee, dat hulle vir niemand moes sê, dat hy Jesus Christus is nie. Halleluja, prys sy naam. Ek wil vanmorgen oor die gedeelte praat, waar hy vir Petrus antwoord en sê, op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en hy gee aan Petrus 2 sleutels, hy gee aan die gemeente 2 sleutels, wat sê dit, wat jy ook al bind op aarde, sal gebonde wees in die hemel, en dit wat jy op die aarde ontbind, sal ontbonde wees in die hemel, prys sy wonderbare naam. Maar ek wil vir jy vraag vanmorgen, waar is jy sleutels? Jy sê, Jesus begin in hierdie gedeelte met 'n vraag aan sy disciples, en hy vraag vir hulle, wie sê die mense is ek? Hulle antwoord om het sê, ja, sommige sê, jy is Johannes die doper, en ander sê, jy is Elia, en ander weer Jeremia of een van die profete. En ek wil jy moet verstaan dat op hierdie stadium en verontrend ongeveer 400 jaar, was daar geen profeet in Israël nie. Die stem van die Here het stil geraak. God het nie meer met sy kinders gepraat nie. Dan het die profetie het Maleagi geprofeteer aan, Maleagi 4 vers 5, dat Elia weer sou kom. En Matteus 17 vers 11, het Jesus Christus het ook beaam. So jy kan verstaan dat die mense in Israël, dat die Jode gedink het, dat Jesus een van die profete kon wees, of selfs dan Elia gewees het, wat met hulle kon praat het. Jy sien, die Jode was verblind. Hulle kon die Messias nie raak sien nie. En ek wil jy sê, jy kan gaan kyk, In Johannes 12, ek wil dit vir jy lees, Johannes 12 vers 37 tot 40, staan die volgende geskrywe, en alhoewel hy so baie tekens voor hulle gedoen het, het hulle hom nie geglo nie, sodat die woord van die profeet Jesaja vervul sou word, wat hy gesê het, Here, wie het ons prediking geglo, en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Daarom kon hulle nie glo nie, omdat Jesaja ook gesê het, hy het hulle oë verblind, en hulle harte verhard, sodat hulle nie met hulle oë sou sien, en met die hart verstaan, en hulle bekeer, en hulle genees nie. Jy sê die Here self in die Jode se oë verblind, en ek wil vir jou ook vanmorgen sê, dat hy dit gedoen het terwille van ons, sodat die getal van die heidene vol kon word. Hulle het al die profetieë rakende sy koms vergeet. Elke profeet wat daar gekom het 1000 jaar voor die koms van Christus, is dit geprofeteer. Maar hulle was so vastgevang in hulle eie omstandighede, dat hulle geglo dat die Messias soos 'n wonderwerk in die hemel uit sou neerdaal, en hulle sou verlos het van hulle vyand, wat die Romeine was op daardie stadium. Maar Here Jesus raak persoonlik, hy vraag sy disciples self, hy vraag hulle, wie sê julle is ek? Ek glo daar was 'n oomblik van stilte, miskien dalk 'n verwardheid, ek dink daar was 'n frons op hierdie disciples se gesigte, want hoe kon hy so iets vraag? Hy is toch ons rabbi, ons is al immers 3 jaar saam met hom, hoekom sal hy nou so iets vraag? En dan skielik kom Simon Barjona, en hy sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Jesus sê vir Petrus, salig is jy, want 'n mens het dit nie vir jou gesê nie, 'n mens het dit nie vir jou geleer nie, maar my Vader in die hemel het dit aan jou geopenbaar. Prys sy wonderbare naam.
as Jesus jou vandag sou vra, as hy, wat sou jou antwoord wees op hierdie vraag? Wat sou jou, waarop sou jou antwoord gebaseer gewees het? As jy sou sê, maar hy is die Here, die Christus, die Seun van die Allerhoogste God, wil ek jy vanmôre vra, as jy daar die verduideliking gee, wie sal jy glo? Die mense by jy werk, jou vriendekring, sal hulle Christus in jou herken? Sal hulle jou glo as jy hierdie antwoord gee? As jy vir hulle sê, maar Jesus is die Seun van die Allerhoogste God? Waarop is jou antwoord gebaseer? Is jou beskrywing gebaseer op dit wat jy gehoor het iewerste, of wat iemand al van hom gesê het, of een of ander prediking, of is die beeld van Christus nog die een wat jy geleer het in die sondagskool, in die kinderkerk, of het jy al 'n persoonlike belewenis gehad? Het jy 'n persoonlike ontmoeting met jou Christus gehad? Het die Heilige Gees, die Seun van die lewende God, al aan jou geopenbaar? Is jou antwoord gebaseer op 'n persoonlike verhouding met Christus Jesus? Het sien, Jesus kom na hierdie openbaring van Petrus en hy gee twee belangrike dinge aan Petrus. Hy noem twee belangrike dinge. Hy sê die eerste ding, hy sê eerstens Petrus, jy sê meer Simon, jy's nou Petrus, en op jou sal ek die gemeente, my gemeente bou. En die doderyk sal dit nie eers oorweldig nie. En nou moet jy verstaan, broer en suster, wanneer elkeen van ons hierdie openbaring ontvang, waar Christus die Seun van die lewende God is, wanneer hy my persoonlike verlosser en saligmaker is, wanneer hy my leidsman is, wanneer hy die koning van my lewe is, en hy op die troon van my lewe sit, dan is ons deel van hierdie gemeente. Dan word ons die boustene van hierdie gemeente, sê Jesus Christus. Hy kom in Efesiërs 2 vers 11 en 22 en hy vir Paulus verduidelik het, deur die geloof in Christus word ons medeburgers, word ons huisgenote van God. Dan kom Johannes 1 vers 12 in werking en hy sê, hy, aan elkeen wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God genoem te word. Hulle wat in sy naam glo. Maar daar is 'n tweede ding. En is op hierdie gedeelte waar ek wil vashak vanmôre. Die tweede ding wat Jesus vir Petrus sê, hy sê, ek gee aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemele, en dit wat jy op aarde bind sal gebonde wees in die hemel, en dit wat jy ontbind op aarde sal ontbonde wees in die hemel. Halleluja! Prys die Here! Ons lees in Sagaria 3 vers 4, waar Joshua die hoofpriester hierdie selfde voorreg ontvang, waar die Heere vir hom sê, dat hy tot die hemele prys sy naam. Broer en sister, jy moet die implikasie hiervan verstaan, die verrykende gevolge van die uitspraak van Jesus Christus, dit wat hy hier vir die Heere Jesus gee, want hy sê in Handelinge 19, probeer die sewe seuns van Skeba iets. Hulle probeer die duivel uitdryf. Hulle kom na hierdie duivel toe. Hulle sê vir hom, dat in die naam van die Christus wat Paulus dien, jaag ons jou hier uit. O, oh, wat 'n verrykende gevolge vir hierdie sewe mans. Jy sien wat hierdie duivel sê. Jesus ken ek. En van Paulus ek het gehoor. Maar wie is julle? En die skrif sê, naak het hulle daar weggehaal. Hy het hulle so verniel. Hy het hulle verwoes. Want hulle het nie die sleutels gehad nie. Hulle het nie die mag gehad nie. Hulle het Christus nie self geken nie. Hulle het deur Paulus het hulle probeer gaan. Maar die skrif sê, slegs in die naam van Jesus Christus, ek moet hom ken. Ek moet hom ken as my persoonlike verlosser en saligmaker. Ek wil hê jy moet verstaan. Halleluja. Iets hier in hierdie konteks van hierdie gedeelte. Wie is Jesus vir jou? Prys sy wonderbare naam. Wie is Jesus vir jou? Sit jy nog in die kring van die spotters? Hou jy aan om daardie film te kyk wat sy naam laster?
Sit jy nog saam met hulle wat die Here se naam heilig gebruik? Of ken jy hom? Het jy hom ontmoet en hom Heer en Meester van jou leven gemaakt? Het jy hom toegelaat om jou nie te maak, heeltemal nie te maak en skoon te was? Halleluja, sit hy op die troon van jou leven? Is hy nog die koning van die konings? Is hy die naam bo alle name? Is hy jou verlosser en zaligmaker? Is hy jou leidsman en jou vriend? Jy sê, dit is eerst dan wanneer ek en hy die sleutels ontvang, wanneer ek en hy besef, maar hy is die seun van die levende God. Eerst dan het ek en hy die reg om sy naam te gebruik. Wanneer ek hom vrees, en wanneer ek hom ken, en wanneer ek eerbied het vir sy naam, halleluja, anders sal die vijand ook maar net vir my vra, wie is jy? En ek sal verniel, en dit is hoekom baie so in die kerk sit vandag, dit is hoekom baie gebroken en stik en sit vandag, want hulle sê met hulle mond, dat Jesus is Here, maar in hulle hart is dit nie, hulle levens getuig nie daarvan nie, en wanneer hulle het wil teenstand bied, dan kom die vijand en hy verniel hulle, en hy breek hulle af en hy maak hulle stikkend. Sien, wanneer ek en u deel is van die gemeente van die Here, is daar die belofte van die sleutels ook vir my en vir u. Maar dan moet die Here meester van my in die leven wees. Ek kan nie aangaan soos ek aangaan nie. Ek kan nie een ding bely en een ander ding doen nie. Dit wat ek sê en dit wat ek doen, moet dieselfde wees. Dan het ek die sleutels om te bind op aarde en het sal gebonden wees in die hemel en ek kan ontbind op aarde en het sal ontbind wees in die hemel en dan sal ek in Christus meer as 'n oorwinnaar wees. Prys sy wonderbare naam. En terwyl die Here hierdie woord met my besig was, kom die Heilige Gees en hy openbaar iets aan my vanmôre, iets wat ek met u wil deel. Ek wil hierdie twee sleutels vir u wys vanmôre. Ek wil vir u wys hoe lyk hierdie twee sleutels wat die Here gee vir sy kinders, vir sy bruid, vir sy gemeente. Die eerste sleutel is identiteit. My identiteit in Christus, wie hy is en wie ek in hom is. En my identiteit staan op twee bene, en die eerste been van my identiteit is op wedergeboorte. Halleluja, prys sy naam, dis waar alles begin, dit begin by wedergeboorte. Sonder wedergeboorte is daar geen sleutel nie. 1 Petrus 1 vers 23 sê, ek is gebore uit onverganklike saad. Wanneer ek wedergeboorte is, is het uit onverganklike saad, uit die saad van my Here Jesus Christus, uit saad wat uit die hemel uitkom. Titus 3 vers 5, ek is gered deur die bad van wedergeboorte, en die vernieuwing van die Heilige Gees. Ek gaan deur die bad van wedergeboorte, en die Heilige Gees, hy kom en hy maak my nie. Korintiërs sê, kyk, die ou ding het verby gegaan, alles het niet geword. Ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus, maar ek moet deur die bad van wedergeboorte gaan. Halleluja. Johannes 3 vers 3, hier is 'n waarskuwing, want sonder wedergeboorte kan ons die koninkryk van God nie sien nie. Sonder wedergeboorte het jy nie, kan jy niks ontbind nie. Die tweede been van my identiteit lê in heiligmaking. Prys die Here. Van die kerk, waarskuwing vir jy vanmôre, ek moet deur hierdie proses gaan, die Heilige Gees lei my deur daardie proses. Romeine 6 vers 22 sê, dra die vrug van heiligmaking. Halleluja. 2 Korintiërs 7 vers 1, ons moet ons reinig van alle besoedeling. Waarmee hou jy besig vandag? Wat lees jy? Saam met wie sit jy in gesels? Wat voed u hierdie brein? Wat voed u die siel en die gees? By leer in Christus het hulle 'n disippelskap kursus gehad en in een van die gedeeltes, wanneer ek nuwe mens word, is daar die verhaal van die twee honde, die wit hond en die swart hond. Wit stel goed voor, swart stel sleg goed voor. En dan is het baie eenvoudig. Dis wie ek voed wat die sterkste is. As ek die swart hond voed,
dan zal hij die wit ontverniel. Wanneer ik die sleg, je moet verstaan, die mensen natuur is uit zondheid geboren. En als ik mijn menselijke natuur voed, dan zal hij mijn geest oorheers. Dan kan je niet in oorwinning leven, nie. Dan gaan jouw sleutel niet passen. Wanneer ik mijn geest voed, dan oorwin hy die vlees. Dan past die sleutel. Sonder Hebreërs 1:3. Dit is die wil van God, ons heilig maken. Dit is sy wil dat ons heilig moet wees. En Hebreërs 12:4, een waarschuwing dat zonder heiligmaking zal ons God niet zien. Nie. Zonder wedergeboorte kan ons die koninkrijk van God niet zien. Nie. Zonder heiligmaking kan ons God zelf niet zien. Nie. Matteus 24 sê Jesus, hulle wat volhard tot aan die einde toe. Paulus sê, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou. Hier is een pad wat ek en u moet stap van heiligmaking tot wanneer ek en u ons leven neerlê hier op aarde. Die tweede sleutel wat die Heilige Geest my wys, is die sleutel van autoriteit. Wanneer ek identiteit het, dan het ek autoriteit. En dan kan ek hierdie sleutels gebruik om te sluit en oop te sluit en toe te sluit. Wanneer ek weet wie Jesus Christus is, en ek en hom is, dan draag diezelfde autoriteit. My autoriteit is ook op twee benen geplaas. My autoriteit is eerstens in die woord van God. Halleluja, Matteus 22:29 sê ons dwaal, omdat ons die skrifte nie ken nie, en derhalwe ook nie die kracht van God nie. Hoe kan ek autoriteit hê, as ek nie weet wie God is nie, as ek nie weet tot waartoe my Here in staat is nie. Johannes 14:12, as ons in hom glo, sal ons doen wat hy gedoen het, en selfs groter dinge. Wanneer ek glo in my Christus, as ek weet wie ek is in hom, en ek weet wie is hy, dan kom sy woord, en hy sê sy woord wat die waarheid is, wat tot in alle ewigheid staan, dit wat hy gedoen het, sal ek kan doen, en selfs groter dinge sal ek kan doen, dan kan ek sluit, en ek kan oopsluit. Prys sy wonderbare naam, Johannes 5:24, geloof in die woord, gee ewige lewe. Ek moet die woord van die Here glo, ek moet hierin glo, die waarheid. Die Here sê, die hemel en aarde sal vergaan, maar my woord sal vir ewig. Jetel of titel of jota sal verander word nie. Prys sy wonderbare naam. Geloof. Dit wat die Here gespreek het, nie dit wat ek spreek nie, dit wat die Heilige verander, dit gee ewige lewe, prys sy wonderbare naam. Johannes 1:1-14, sê vir ons, die woord is self God, en hy was, die woord, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God, en deur die woord het alle dinge ontstaan, en in vers 14 sê hy, en hy het na die aarde toe gekom, as enige gebore seun van God, die woord self is Christus, hierdie is die geskrewe vorm van my Here Jesus Christus, wanneer ek hierdie mediteer dag en nacht, en het deel word van my, halleluja, dan begin ek autoriteit kry. Halleluja, Matteus 8, het hy allemaal mag gegee. Halleluja, hy gee aan u die mag. Sy woord 1 Korintiërs 5:25-28, het hy alles aan sy voete onderwerp. Alle mag en gesag is aan Christus gegee. Hy het alles aan hom onderwerp. Halleluja, daarom wanneer ek en u in Christus is, het ons daar die gesag, want die vijand is onder sy voete geplaas. Die skrif sê, alle gesag in die hemel, behalwe God die Vader, en op aarde is aan Christus gegee. Daarom is ek meer as 'n oorwinnaar. Daarom kan ek meer tot staat wees tot alles. Omdat ek in die autoriteit is, hy al die gesag is, hy is die oppergesag, hy is die soevereine gesag, daar is geen behalwe die Vader hoor, as Christus Jesus, daarom as ek die duivel aanspreek, daarom as ek die sonde aanspreek, daarom as ek die demon, in die naam van Jesus Christus, dan moet hy gaan. Is nie, of is het Petrus wat het sê, God en weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. Prys sy wonderbare naam. Halleluja. Kolossense 2:15. Hy het sy vijand krachteloos gemaakt. Die vijand is krachteloos.
Hy het hom in die openbaarheid gekleed, krachteloos gemaakt. Hy is net soos 'n brullende leeu. Hy is nie 'n leeu nie. Hy is 'n leenaar. Die skrifte is die vader van die leens. Hy is 'n mensemoordenaar van die begin af. Hy bedrieg jou. Daar is net een, en dis Jesus Christus. Hy is die hoogste en die grootste gesag. En wanneer ek dit verstaan, wanneer ek in sy woord is, dan moet die duivel vlug. Sê die skrif nie, hulle sidder in die aanhoor van sy naam. Halleluja, prys die Here, halleluja. Romeine 8, vers 5. Is ek meer as 'n oorwinnaar, deur Jesus Christus, wat my die krag gee, halleluja. Hy wat alles oorwin het, prys sy wonderbare naam. Halleluja, daar is geen ander nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Die tweede been van my autoriteit lê in gebed. En hierdie is die gom van dit alles wat dit saamhou. Dis die aksie van die sleutel, is gebed. Wanneer ek die sleutel in die gat indruk, dan is dit gebed wat daardie sleutel draai. Dis gebed wat daardie deur oopmaak of toesluit. Dis die hoofkomponent, dis die aksie, dis die draai van die sleutel, dis die bind en die ontbind. Matteus 7 vers 7, bid en jy sal ontvang. Die Here sê, bid en jy sal ontvang. Bid in my naam en ek sal vir jou gee. Halleluja. Wanneer ons bid, dan verklaar ek my afhanklikheid van die Here. Hy weet reeds wat ek nodig het. Hy weet reeds wat ek gaan bid nog voor ek gebid het. In Daniel lees ons dat dit vir 21 dae gaan Daniel in vasting, in gebed. En 24 dae later kom die engel by hom en hy sê, reeds by die begin van jou gebed het die antwoord uitgegaan. Somtyds vir die antwoord langer, maar ons sal ontvang, dis God se woord. Hy sê Matteus 26 vers 41, bid en jy in versoeking kom nie. Waak en bid dat jy nie in versoeking kom nie. Wanneer ek in gebed is, wanneer ek op my knie is voor die Here, wanneer ek sy aangesig soek, dan het die duivel geen plek daar nie, broer en suster. Sonde het geen plek daar nie. Versoeking het geen plek daar nie. Daar is nie vir hom plek nie. Wanneer ek 'n lewe van gebed lei, wanneer ek 'n lewe van aanbid, plek daar nie. 1 Korintiërs 10 vers 13 sê, saam, ek sal seker maak dat julle nie bo julle kragte versoek word nie. En saam met die versoeking sal ek ook die uitkoms gee. Halleluja. Bid broer en suster, dis die antwoord. Markus 11 vers 25, hier is 'n sleutel tot gebed, tot die verhoring van gebed. Spreek vry en vergewe. Ons moet mekaar vryspreek, sê hy in die skrif. Hy sê, vergewe mekaar julle foute sodat julle genesing kan ontvang. Halleluja. Wanneer ons vryspreek en vergewe, dan kan God ons vryspreek en vergewe. En want as ek dit nie doen nie, kan God my nie vergewe nie, en as ek nie vergifnis het nie, dan het ek sonde wat boop my is, en dan sal die Here nie my gebed beantwoord nie. 1 Tessalonsense 5 vers 17. Bou! Jy moet nie moedeloos raak nie. Daar's 'n verhaal van, en dis 'n ware verhaal van 'n jong seun wat 'n baie woeste lewe gelei het. Hy dwalms gekyk. Hy was deel van 'n motorfietsbende. Man, dit was iets verskrikliks. Maar sy ma die Here gedien. Vir jare het sy ma gebid. Sy het nie opgehou bid nie. En hierdie seun kom in 'n ongeluk. En hierdie volgende gedeelte is wat hy vir sy ma na die tyd vertel. Hy lê in 'n koma in ICU. Masjiene hou hom aan die lewe. Die dokter stel vir die ma gesê, kan hulle nie maar afsit nie. Sy sê nee, en sy het gebid. En sy bly bid. En die seun sê vir haar, ek sien ma daar langs my bed, en ek sien ma bid, en ek staan hier in die hel, en die duivel staan langs my, en hy lag. Hy sê, sy sal nou ophou, want die mense gee maklik moed op, hulle kan nie vasbyt nie, en hy het gelag, en terwyl die seun daar in die hel staan, het die vlees van sy bene afgeval, hy was besig om te verrot, en hy was bekommerd, en hy was vreesbevange, en hy was angsvol, want hy het geweet, wat die uiteinde van sy lewe was. Hy het geweet, waar is hy op pad heen? Hy was reeds daar, maar sy ma het nie moed opgegee nie. Sy ma het gebly bid, sy het aangehou en aangehou, sy het gebid sonder ophou. En
Daar het een oomblik gekom, wat die Here hierdie gebed beantwoord het, waar die engel dier die demoniese magte dier gestry het, halleluja, en hy hierdie seun uit die hel uit gaan haal het, en hierdie seun het lewendig geword, halleluja, om met sy ma hierdie mee te kon deel, omdat sy nie opgehou bid het nie, halleluja, omdat hy sonder opbou het, sy bly bid, tot hy die antwoord gekom het. 1 Timoteus 2 vers 8, bid met heilige hande sonder toorn of twis, broer en sister, ek en jy kan nie bid nie, as daar vijandskap is tussen ons nie, sê hy nie, dat as jy broer iets teen jou het nie, laat jou offer by die altaar en gemaak reg, en dan bring jy jou offer, ek en jy kan nie bid nie, ek en my vrou kan nie bid, as ons kwaad is vir mekaar nie, nee, jy moet kan bid met heilige hande, met die lewe, waar ek my sonde bely het. Ek en nie maak dageliks fout, niemand van ons is heilig nie, niemand van ons het al vlerke gekry nie, ons bely ons foute voor die Here, ons reinig ons hande, ons hef heilige hande op, sonder toorn of twis, prys sy wonderbare naam. Jakobus 1 vers 5 en 6, bid vir wysheid en vir geloof. Ons wat wysheid kortkom, kom ons bid van die Here, halleluja, en hy sal dit gee sonder voorbehoud, sonder berou sal die Here vir ons wysheid gee. Ek kan met eerlijkheid sê, ek het nie genoeg wysheid nie, ek sal nooit genoeg wysheid hê nie, ek soek meer daarvan, Here, gee my wysheid, Here, gee my geloof. In Korintiërs, dink ek Korintiërs 12 of 14, sê hy, wees besadig na die maat van geloof wat elkeen ontvang het. Die Heer het vir ons elkeen een maat van geloof gegee, maar met gebed en met aksie kan ek daar die geloof uitlewe en het groter word. Ek kan vir die Heer vra, meer geloof, Here, meer geloof. Halleluja, geloof wat berge versit. Halleluja. Jakobus 4 vers 3, ek moet nie bid volgens my eie begeerlikhede nie, ach, ek kan die Here probeer bedrieg, ek kan vir hom probeer vertel, my Here, dit wat ek wil hê, wil ek vir so gebruik, en dit lyk en wonderlik, maar die Here ondersoek die niere, hy ondersoek die harte, hy ken jou en hy ken my ware motief, daarom wanneer ek bid moet het wees vir sy koninkryk en vir sy heerlijkheid, dan sal al hierdie dinge vir my bygevoeg word, nie vir my begeerlikhede nie, nie vir dit wat by my pas nie, nie my wil nie, Here, maar u wil, prys sy wonderbare naam. Jakobus 5 vers 13 en 16, in lyding, wanneer ek vervolg word, en vir genesing, wanneer daar vervolging is, wanneer ek onder verdrukking gaan, in die tyd waar ons is vandag, waar ek toegesluit is in my huis, juist des te meer moet ek nou bid, moet ek sy aangezicht soek, wanneer ek genesing soek, moet ek bid. Ek wil vir jy iets sê, bid jyself, wanneer jy siek is, salf jyself, wanneer jy siek is, want dieselfde gees wat in my is, is dieselfde gees wat in jou is, dieselfde krag wat daar in my gebed is, is dieselfde krag wat daar in jou gebed is. Jy bel my en sê, pastoor, bid saam met my, halleluja, ek soek genesing, maar bid saam met my, of kom na die pastoor toe, of vraag die pastoor om na jou toe te kom, en dan bid ons saam, maar moet jy eie gebed, min 18, sê die woord, bid, wanneer jy onder verdrukking is, bid, wanneer jy genesing soek. 1 Johannes 3 vers 22, hy sê, bewaar my gebooie, ek en u het die verantwoordelikheid om hierdie woord te bewaar, om hierdie woord te onderhou, dit wat Jesus gespreek het, ek moet dit onderhou, want dit is my bewys en die geloof in hom, omdat ek dit bewaar, omdat ek in dankbaarheid daar volgens lewe, omdat ek sy wil uitlewe, een nieuwe gebod, dat jylle mekaar se lief he, halleluja, dan kan ek bid, halleluja. Jakobus 4 vers 7, onderwerp jou aan God, en weerstaan die duivel, en hy sal van jou af wegvlug. Ek sluit af vanmôre, Jesus gee aan sy volgelinge sleutels, om in alle omstandighede, as hoe, oorwinnaars te lewe, om siekes te genees, om duivels uit te dryf, om dinge te roep wat daar nie is nie, asof dit reeds daar is. Hebreërs 11, geloof is dis dan een vaste vertroue, in die dinge waarop ek hoop, die dinge wat ek nie sien nie.
Ek roep dit asof het reeds daar is. Om autoriteit te neem, om met die gezag van Christus, die die Heilige Geest, binnen ons, volgens Efesiërs 3 vers 20, die volgende te kan sê, en aan hom wat mag het, om te doen ver bo alles wat ek kan dink of kan bid. Die volgens die kracht wat binnen my werk, volgens die kracht van die Heilige Geest, wat binnen my werk, omdat Christus Jezus my verlosser is, dan is ek tot staat om alles te kan doen. Ver bo dit wat ek eers kan bid of kan dink. Halleluja! Halleluja! Hoor die kind van die Here, die kracht wat in jou werk, die kracht van die Heilige Geest binnen jou. Halleluja. Dan is jy tot staat. Tot alles. Die kind van die Here doen dit nie uit selfsug nie, maar tot eer van sy naam en tot uitbreiding van sy koninkryk. Ek wil hier vra vanmôre, terwijl ek my vrou nader roep. Halleluja. Want ek wil na hierdie woord afsluit met 'n liedjie. Halleluja, ondersoek jouself vanmôre en antwoord die vraag oprek, reg, wie is Jesus vir jou? En dan sal jy dalk weer jou sleutels vind. As jy op 'n plek gekom het in jou lewe waar jy voel dat niks werk vir jou nie, niks wil gebeur nie, wil ek vir jou vanmôre sê, gaan kyk na jou antwoord, en as Jesus Christus die verlosser en die saligmaker in jou heiland is, as hy die liefling is van jou siel, dan sal jy jou sleutels vind, wat dalk iewers te verborgen lê, lank genoeg in die vijand jou verblind, en jou versluier, dat jy jou en het gedruk, vanmôre wil ek vir jou sê, kind van God, dat Christus Jesus het in elkeen van ons sleutels gegee, om te bind op aarde, en te ontbind op aarde, en het sal so wees in die hemel, deur die identiteit wat ek in Christus Jesus het, en die autoriteit wat ek in Christus Jesus het, omdat hy my verlosser en my saligmaker is. Mag hierdie boodskap vir jy vanmôre krag en bemoediging gee, mag hierdie boodskap jy weer lei tot 'n lewe van oorwinning. Wil jy nie man net jou hande ophef vanmôre en vir die Here sê, dankie Here, dat jy my nog ken, dankie Here, dat jy nog bemoeienis maak met my, dankie Here, dat jy nie een mens is, dat jy so lieg en iets sê en het nie sal doen nie. Die Here ken jou. Jou naam is met bloed in sy handpalms gegraveer. Hy is bewus van jou en het jou alles gegee om 'n lewe van oorwinning te lei. Prys sy wonderbare naam. Ek wil hê jy moet saam met ons sing 'n liedjie. My shackles are gone. My spirit is free. Praise the Lord. He set me free. Hallelujah. Hallelujah. My shackles are gone. My oh, praise the Lord. He lifted me. My sins forgiven. And now I'm free. Shackles are gone. Prys sy wonderbare naam. Voor ek afsluit met gebed, wil ek toch net die volgende dinge doen. Ek wil 'n paar mense gelukwens met hulle verjaarsdae. Ons het nou al gemis. Die 29ste maart was het Wilmarie Robinson. Die 12de april is het Johan Gous. En die 13de april is het Aurora Grobler. En dan sien ek Anna Martloppers se huweliksherdenking is die 16de april. Ek wil julle elkeen geluk wens.
dit, ek wil vir die Here baie dankie sê dat hy elkeen van julle gespaar het vir nog 'n jaar en mag hy julle seën in hierdie jaar met ryklike en oorvloedige goedheid en die guns. Mag julle geestelik groei in hierdie jaar, mag julle openbarings gaan van krag tot krag en van heerlikheid tot heerlikheid. Ek wil afsluit met gebed. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, almagtige God, ek wil vir u dankie sê vir u kosbare woord vanmôre. My gebed is dat u kinders die stem van die Heilige Gees gehoor het, dat u inspraak gelewer het in elke toehoorder vanmôre en elkeen wat hierdie boodskap nog in die toekoms mag sien, Here, dat u inspraak gee in elke siel en elke hart, dat die Gees sal bemoedig en versterk, Here. Here, dat u self die versluiering van die kinders sal afhaal en dat hulle die sleutel sal vind, Here, sodat elkeen in oorwinning sal lewe. Wees u die naprediker van hierdie woord. Seën elkeen ryklik, Here. Mag u goedheid en die guns hulle toevou. Mag u blydskap in u Here hulle beskutting wees. Mag u hulle beskerm en bewaar en toevou van Christus Jesus, Here. Word u verheerlik in ons lewe en ons doen en ons late. En ek dank u weer eens vir die sleutels tot u koninkryk in Christus Jesus naam. Amen en amen. Ek bid dat julle sal gaan in die vrede van die Here in sy beskerming tot ons mekaar weer sien in Christus Jesus naam. Amen.